welkom bij DVD3 samen met Ek en Barend en Elsie, twee gewilde seuns. Ons is bij Riverview Lodge bij een Whitey Landman. Hij heeft ons uitgenooi voor die dag. We gaan een beetje samen met de honkvis van hier op een prachtige perceel in de rivier om drachtig hier zo kon kijken. En zoals ik gezegd, ik heb Barend en Elsie samen met mijn twee gewilde seuns in die hengel en in die hengelbedrijf en op die stadium baie warm hengelaars. Barend, het is altijd lekker om samen met jou te Elsie, van die beste in die land. Wat ons vandaag gaan doen is, ons gaan kijken of ons een beetje van die wintervalrivier karps kan vangen. Het is winter en het is koud en weet je wat, het is my altijd die lekkerste tijd in die rivier. Je hoeft niet 6 uur die ochtend hier te wees, je kan 8 uur komen en gooien en die vis samen met jou warm maken en vis vang recht hier die dag. Want het is koud, het was minus 2 toen ons hier zo gestopt het. En ek het die twee masters hier bij mij. Ons gaan vandaag weer een beetje die master series die concentrate wijs en deur dit praat. En baie ding waarop ek oor baie opgewonden is, is die nieuwe stokken wat Shimano ontwerp het, wat ons allemaal deel aangehaad het. Wat eerst augustus in die land inkom, ons het die prototypes gekry en ons het die samples gekry van julle vandag die die stokke wijs. Dat is 10 voet, 12 voet, 13 voet en die 14 voet monster wat ons uit en uit gebouw is vir ons Suid-Afrikaanse omstandighede. So geniet die dag saam met ons, net vinnige ding. Competitie, wat zie je? Grootste karp. Grootste karp. Ons het een skaal gebring. Wat zie je? Grootste karp. Ons maak ook grootste karp. Grootste karp. Wat wen wie? Ach, kom maar, maak het maar so 200 rand. 200 randjies. 200 randjies daar voor jou. Grootste karp. Als hij voelt die grootste karp, ons die waarheidsmeter gebring, die skaal. Ons weeg hem voor die camera. Nee, en jullie gaan betaal. Ons gaan betaal. Prijsuitdeling is vanmorgen. Dank jullie, geniet het samen met ons. Ze zien bij een Whitey Landmanse plek, Riverview Lodge, weet hulle wat, zeker een van die gunsteling plekken van meerderheid mensen in Zuid-Afrika om langs die Valrivier te komen hengel. Ons het vir julle in die week gestuur om so 'n bietjie van die monster mix ons in die water te komen zitten. Dit is winterhengel, baie belangrijk om een bietjie voor die tijd te pre-feed as jy kan. Sou jy nie die geleentheid kry om in die week te kom voer nie, kom je ochtend als je die vrijdag komt, zet jou voer in, maar begin eerst die zaterdagochtend hengel. Gee daai vis kans om boven die voer in te komen en gemakkelijk te eet voordat die lijnen daar sit. Nou, in die monster mix self is daar kaboepitte, daar is tiger nuts, daar is hemp seed, peas. So, ek het vanoggend, is een van my gunsteling goed om in die Valrivier mee te hengel, is bloekompitte. Ek gaan my boonste hoek hengel met die nieuwe master series bloekompitte. En onder gaan ek twee garlic oesertjies aansit, net om te kyk wat die vis in die oggend wil hê, maar ons sal dit ook so aanpas deur die dag. En een van my gunsteling goeters, soos almal al weet, is die peri-peri. Hij is nu in een boldup ook, so ek gaan hom op mijn een stok hengel, en dan op mijn andere stok, coconut. Ik kan nie verkeerd gaan met coconut nie, maar daarom gaan ek kyk as ek een bietjie groter vis kan vang nie. En ek glo, dier die dag gaan ons een van die groter valrivierkarp aan die lijn kry. Ek vat altyd maar twee pitte. Een is nou, ek gaan nou al die stroppe eerst voor uitlaai. Maar wat ek altyd doen met die pitte, op die punt van die pit, is dat een harde gedeelte. Ek byt hom altyd af. As jy hom afbyt, sit hy net bietjie meer geer uit as hy nie op die bodem lê. So ek byt daai boonste stukkie af. Wat ek dan doen is ek haak hom onder die sagte vleisgedeelte. En ek is baie lief daarvoor om altyd met my steeltjie eerste die hoek terug te druk. Dan weet ek as ek hom gegooi het, hy gaan saam af onder toe en hy lê nog baie mooi bij my bol, wanneer hy blis. Ons hengel ook met bietjies groter hoeke in die rivier, so ek gebruik een WMC 7102, so ek kan twee van hierdie oesertjies onderaan sit. En die rede daarvoor is, omdat die hoek bietjie groter is, as die twee oesers hengel, is die buoyancy net eenvoudig beter. So as jy op een hoek een bottom bite hengel, op die andere hoek floaties hengel, dan weet jy, een hoekie gaan in die lug hang, en die andere hoekie lê by jou bol. So jy cover al twee gedeeltes. So ek sê, op die stok is dit die peri-peri. Soos allemaal weet, is ons baie lieve concentrate. En omdat die rivier altyd maar een loop het, help het as jy bietjie meer concentraat opzet, want het trek net die visse teen die stroom terug. Ja, laat ons kyk, hopelik kry ek die eerste een.
Ella is aan. Kijk, dat is een reden ook om een Protea bike aan is vandaag. Dus, hoe lang is het geleden? 10 minuten. 10 minuten geleden. Ja. Het was chop chop of je bol. Ja. En dan heb ik twee peri peri putten opgezet. Ja. Denk je die vis gewoon veel geld in die zakjes in? Nee, ik weet niet. Dus baby. Ik weet niet. Ons begin eerst bij die teterskool en dan gaan ons hoërskool toe. Ja. Is dat een reden ook om je in die middel kom sit het, Ella? Die hotspot? Weet je wat, dis die lekker ding van saam met vrienden hengel en net, weet je wat, ons vang vis omdat ons hart is en ons leven is en as jy saam met goeie mense is wat hulle vis van geniet, is altijd lekker en as ons hier so staan, weet je wat, ons werk hard om hier so te kan staan en net ons tyd te geniet langs die dam. En as hy nou een gebyt toe kry, is dit net een bonus. Winter is nie altyd die beste, gemakkelijkste tyd om te hengel nie, maar die vis byt. En dan vang altijd die mooier vis in die winter. Ek is nou vast hier met die nieuwe 12 voet Aero XDR. Kijk, daar is twee goed wat jy in een stok soek. Jy soek om hy moet ver gooi en jy soek een lichte stok. En hier is die stok, hy doen al twee. Op die bol het ek Maas een series een nieuwe Firebol en een bykie strawberry jam 7 pond double X lijn bykie dikker vir die rivier so ja is het. Oh, daar is hy. Jalla brek, dan is hy oor hy kinderreisvissies wat hy vang en sê, hy gaan eerst die laarskool en dan gaan hy na die hoërskoolkinders toe, maar ek gaan maar wacht vir hy pa en ma waar die kinders kom haal, want dit is wat die skoene vriende man nie hou. Gaan jylle ook nou wys. Het is baie belangrik om met een swaarder gewig te hengel in die rivier wanneer die stroom druk. Dit is nou baie lekker. Die luik het net vastgemaak met die vis. Toe loop Ella se stok, toe myne. So, om bykie tyd in te sit en om te kom pre-feed voor die tyd maak definitief een verskil. Want meerderheid mense, as hulle valrivier te kom, soos nou om Waitie hulle se plek te kom, hulle vir meer as een dag. So, offer die eerste dag op, sit jou voer in. En die volgende dag gaan jy definitief baie beter resultaat te kry as wat jy normaal wegkry. Hierdie stok is maar die peri-peri. Definitief een van my gunsteling dips. Maak die saak waak in Suid-Afrika vis van. Die unieke reek van die peri-peri gaan definitief altyd vir jou vis inbring. En weet julle wat, hoe kom ek ook? Geniet om altyd in die valrivier te hengel. Hierdie vis is ontzettend sterk. Enige vis van 2 kg in optrek hierdie katrol dat hy luister. Ek vang met die XDR-B's. Definitief seker die gewolse katrol onder competerende hengelaars. 7 pond lijn. Die haaibus, baie mense sê altyd, hoekom vang ons met die haaibus lijn? Die rede daarvoor is, as die competerend van myself so in die rivier, ek gooi nou my 2 stokke redelijk naby aan mekaar in die oorkant. So sou my lijne mekaar cross, is het baie makkelijk om te sien waar die lijn is. Nou, as ek alle gaan nou sê visket. Ok, hier is nie die grootste ene vir die dag nie, maar ek dink as sal nog baie groter kom, so, happy days. Hy is nie die grootste nie, maar hy tel. Julle, een van die lekkerste dinge van die rivier hengel, is hier die sterk visse.
soos Loukie altijd sê, weet jy, as jy eers die vis aan die lyn het en die katrol trek, vat jy tyd maar die vis, want dit is wat vir die valrivier toe gekom het, is vir die geveg van die vis. Dit vat jy er bietjie langer, maak seker jy kry die vis uit. En dan die voet toe. Vir die Ella, dat ek my die net bring. Nog een. Nou, absoluut een gauw als die land hier rivier. Die stokke byt een vir een vir een. Vraag dan net vir Ella, ek het net my net gebring. Vraag vir hom, kan hy my net vir my bring? En toe loop sy aan die stok. Dit is rarig. Die master series is goed gedeer, denk. En dier ervaring van hengelaars tussen my, Elsie en Loukie, het ons koppe by mekaar gesit om vir julle die beste goed in die mark neer te sit. So gaan winkels toe, maak hy bolkie op rij kom. En gaan toets om. Ja, julle is aan. Raad jy. Kijk, die bestes van die bestes. Ek kry baie koud. Met my hande. ek sukkel om die bal om te sit. Ek sukkel om die voerbal aan te kry. My jeug is nog klip aan. Nou nog jong visies wat eet. Ja. Julle daar kan sien my twee mieliepitte hang net daar so hierdie karpie. Ek het daai twee oozing fluit opgetel, daai twee garlic oozing fluit. Eerste vis, mom is af. Nou wag ons vir daai grootte. Die term is so kilo en 'n half visie. Dis weet jy wat, elke byt is welkom. Julle kan sien hulle is gesond, die vis is breed. Nie wag om een van daai groter visies te haak nie. Wel dan. Ek hier is nou my tweede vis op die nieuwe Master Series Chop Chop. Chop Chop saam met slang. So, peri peri pitte. Hy het beslis my vertroue gewen. Hier is 'n bietjie groter ene. Ons is op pad daar in Hoërskool toe. Ek sal nou vir julle precies wys hoe ek daai peri peri pitte opsit. So ja, ek. Daar is hy. Kom, sit die houtjie terug. Dit is tussen ek en Elsie en Barend het ons in eerste 40 minute seker al 6 buite gekry. En Riverview is fantastiese plek. Hengel op kokoe gras. Dit is gemakkelijk. Dit is wat ons wil sien, vis wat die katrol trek. Die Shimano katrolle is nog altyd net een stapje bo gewees. Die kwaliteit van die katrolle, die rol van die lijn, die casting, die kracht wat jy het van die retrieve. En ek sê altyd, is kwaliteit kost elke rand of twee meer, maar hy gaan jou nooit in die steek laat. Vandag aasgewys, weet jy wat, voer speel een belangrike rol in papgooi in enige sin, maar ek hou maar bietjie daarvan om iets extra by te sit. En wat ek gedoen het is, ek het die Chop Tigers in die Highline reeks in die blikke, het ek by my voer gesit net om my extra aantrekking te hee en die vis iets achter te los wat hulle die hele tyd kan eet. En dan het ek boop hier in die nieuwe coconut. En wat ons gedoen het met die coconut, ons het vir my een proteïnbasis ingesit, want enige dier, hy gaan maar die beste eet wat hy nie in die kan kry, en voedingsware, so ons het extra voedingsware daar so ingesit, en die resultaat is daar. Hierdie stok het sek 15 minuut gelede as het so lang is. Ons vang nou nog nie die groot kalfs, nie is recht al groot kalfs in hierdie deel van die rivier. Ek denk die grootste ene wat Elsie nou gevang het, is miskien so 3 kilo, maar ons weet hier swem baie groter vis rond. Ek kry nog baie koud, het is rechtig nog bietjie koud vir my op die stadion. Die Master Series reeks is nie baie groot nie, maar die regte producte is by mekaar gesit om die reeks vir jou te bied, wat jy nie met 40 of 50 dips hoef daarom toe te gaan, maar met die regte dips naar die water toe. En dan hoekasies wat ek vandag gaan gebruik is, die Annie
in die Highline reeks die geblikte oukies en dit, yes, dit maak het vir jou net gemakkelijk. Maak hom oop en kry een dekselkie by. En as jy hom oopgemaak het, gaan hy jou die hele naweek hou. As jy hom vrijdagochtend oopgemaak het, gaan jy nog tot zondag aan toe met hom kan hengel. En daar gaan nie een probleem wees nie. Hier sien ek nou groot vis hier recht in die middel draai. En een stokkie ninnen daar, so sit nie van die groot vis in. Ek bezig met my tweede stok, gaan die selle doen, bloekom pit boe, twee garlic oesers onder. Die rede hoekom ek maar met die garlic oesers begin, dit is vroeg ochend, dit is koud. Ja, die sterker gere in die ochend is definitief een moed. Alle opzet. Maar ek wil ook praat oor hierdie nieuwe stokke van ons. Hier is die XCR Aero 14 voet. Allemaal weet, ek is eindelijk maar een competerende hengelaar en jy kry daai dae en val dan wat jy rarig 150 meter en verder moet hengel. As jy nie die gereedskap vir dit het, nie gaan jy rarig vir die man langs jou sit en kyk en dit is nie lekker. Maar selfs, ons het, toe ek met oom Whitey in die week gepraat het, praat ons een bykie oor hoe breed is die rivier hier, so en hy het gesê, hy dink die rivier is so 150 meter breed, so ek is baie dankbaar, ek het hier die nieuwe 14 van my hier so. Rechts van ek met die prototype, die eerste sample wat ingekom het, toe het ons om degelijk getoets, toe hulle gesê het, of wel toe ons nou vir hulle deurgeel, dat ons is gerieflik met die stok is reg, toe het hulle die een vir ons gestuur, wat klaar, weet wat mooi gemaakt is, al die cosmetics op die stok is prachtig. Weet julle wat, in hierdie 14 is verskriklik lig, is 'n 3 stuk stok, so jy gaan nie sukkel om hom rond te ry nie, en hierdie ding gooi 'n myl. Weer eens hierso by oom Whitey, weet ek, ek gaan gemakkelijk teen die oorkant te oorhengel, waar ek weet die groter karpe is definitief teen die margins aan die ander kant. Maar voordat ek klas, hierdie stok, my linkerkantse stok, die nieuwe Master Series Coconut. As jy hierdie dip oopmaak in die winkel, sal jy ruik, hoekom ek sê, hierdie specifieke coconut, gaan in al die damme in Suid-Afrika verslaan. Coconut is ook een van die reke, jy kan maar rarig die bol vol concentraat maak, want dit gaan definitief nie een vis afsit. Ja, dat hy water toe gaan. Een ding wat ons altyd vir die mense sê wat belangrik is, alhoewel ek nou oor 'n verre afstand gaan gooi, dit is nog steeds baie belangrik om my bol sag op die water neer te sit. Want teen die spoed wat die bol deur die lug trek op die verre afstand, dan kan julle vir jouself indink teen wat se kilometer per uur vlieg hy bol. So ek time hom met die oog, ek hou heeltyd my bolletjie dop terwyl ek hom gegooi het. En as ek sien hy is min of meer waar ek hom wil hê, druk ek hom op die katrol vas, laat die visstok se punt my bolletjie sag op die water neersit, gaan oefen dit. Julle sal sien, julle gaan regtig 'n verskil in julle hengel sien. Ek is nou weer vast, die stok wat ek hy chop chop en slang opsit. Slang is een soet spirit, bykie floro in. Ek denk vir die rivier is hy reg, chop chop is een pijnappel, soet, bykie floro in. So ja, ek denk hy doen sy ding hier in die rivier. Hierdie voel soos een beter vis, wat ek aan het. Ja, hy is verseker een beter vis. Die X-Aero 6000 XX Hyvis 7 pond. Ek hengel met die witte. Kyk, dit is seker ook een van die beste lyne op die mark.
En jy kry nie beter. Die eerste visie wat ons bietjie kan skaal toe vat. Wat jy al wil sê van die double-ex wat hom so uniek maak, as jy wind waai en selfs hier in die rivier wanneer die stroom loop, double-ex is so geontwerp dat hy baie vinnig sink in water. Jy sal sien, dit baie vinnig agterkom met lyne. As jy sien, jy gooi hom en hy dryf, kry vir jou double-ex, hy lyn sink vinnig, so dit beteken net, jou aas bly waar hy is. Die rivier se stroom druk nie jou aas weg, ag jou wade weg van jou aas af nie. So ja, definitief, mooi alle. Ek dink ons is daarom nou, ons begin nou hoërskool toe gaan, so, ja, kom ons kyk. Wat sê jy? Hy sê so 4,5 kilos. Baby, maar Ella, jy is voor. Well done. Oké. Okay. Kyk altyd dat jou skal reg is. Dit negatief is, as jy jou sak op is, dat hy op 0 staan en dan weeg jy jou vis. Ek sê altyd, wees eerlijk oor jou gewig van jou vis. Jy jok het vir jouself. So well done Ella, 4,5 kilos, goeie begin. Maar okay. Ek dink die grootes kom nog. En hulle kop, hulle is op pad. Ons sit die oukie terug. Kijk, hier is nou een beetje vet nie. Met hierdie Aero XTR 12 voet. Kijk, yes! Dit is een lekker stok hierdie. Hy is op pad met my rivier af, hierdie vis. En dit is wat die ouwe in die stok soek. Hy soek een parabolische aksie. Hy soek een lichte stok. En hy soek ook een goedkoop stok. So, en hierdie 12 voet Aero XTR is, want ek sê vir jou, is fantasties. Shimano Aero 6000 7 pond double X lijn. Kijk, ek moet hierdie vis nou breek, want hy is al met my amper aan die oorkant in, op die bol wat ek opgesit het, is Fireball van die Master Series en die nieuwe strawberry jam. Kom ons kyk hoe lyk hy. Dit is waarvoor een mens rivier toe kom. Master series, goeie vriende. Weet julle wat, altyd 'n voorreg. Wat sien die skaal? 7.6, mooi Elsie. Alweer, dankie. Dit is al een mooi vis vir die rivier. Jy is die Ella upgrade. Ek en Barend, ons is hoe bykie achter, maar ons kom. Barend staan hier achter ons al met die vis. Die vis byt verskrikkelijk. Dit is rarig lekker om dit te vang. En Elsie, maar jy het een triek uitgewerkt om die grootte te vang. Ja nee, kyk, strawberry jam. Fireball. Ja kyk, hoe kan ek sê, ek glo nie, ek kan beter gaan nie. Ek sê, ek het nou twee mooies gekry op hy strawberry jam fireball met een banana oezerkie. Ek dink wat jy moet doen is, jy moet net vir ons wys die aanbieding en hoe jy dit opzit en hoeveel concentraat jy opzit. Well done, maat. So mooi vis, ons gaan foto neem en dan gaan ons. Dis reg, dankie. Die vis het ek gekry op die nieuwe banana master serie oozing float. Dit is ook om aansit. Ek het om op die boonste hoekie gehad. Ek hierdie goed is so vars, hierdie float sê, hy kom somme leer hierdie ouwe. Ek sit om jy so in, as hy karp kom, dan tel hy die hele bol op met die float.
met hierdie groot karpe wat hier is, moet jy dit wat doen. Onderste hoek, oozing duivels drek fluit. Ek hak my fluit hier so in 'n kwart. So kan ons laat die hoek moet oop wees. Net as hy karp omsluk, dat hy aan is. So, ek sit hulle maar by mekaar. Kijk, hy karp kan pick and choose wat hier hy wil hee. En die concentrator wat ek opzet, die fireball. Kijk, ek is een oude baie concentraat. So, ek gooi maar genoeg. Strawberry jam. En hier is nou my nieuwe gunsteling. So ja, dit is wat ek gedoen het om my grootte te kry. Dit is Barend, double up. Dit is al die tweede of die derde keer wat ons gelykvis aan het. Elsie het ook een vis gekap, maar sy knoop het om in die steek gelaat. So, weet jy wat, die product werk. En net vannacht weer terug te kom na die Herostokke toe. Jy daar kan sien, die nieuwe Shimano Herostokke, die afwerking is precies. Hulle is glad, hulle is dun, hulle is, ons noem het een slimline stok. En baie energie. En hoe dunner jou stok is, hoe vinniger kom hy dier die atmosfeer, dier die licht. Hoe vinniger kan jy cast, hoe harder kan jy cast, meer energie kan jy op die stok sit. Waarom gaan sy in een skip? Nou nie weer een van die grootste, 1 kilogram vis. Maar hy trek hierdie katrol nog veel hard. Die ding wat altyd lekker is om in die valrivier te hengel, jy weet nooit wat gaan hy hoek vis. Wat ek nou nog gesê het, dat jy behoorlijke voorbereiding doen en jy kom rivier toe. Het jong, hy het jou lijfie. Meerderheid mense kom vir die naweek hier naartoe. Jy vrou en jou kinders hier na toe breng, weet jy wat sy voorraad gaan het vir hulle wees, om die hele tijd buiten te kry. Ons gaan na juni maand toe, en nog steeds, buit hierdie vis baie actief. Doen die voorbereiding reg, breng die regte concentrate, weet jy wat, jy gaan een wonderlijke naweek hee. Verstomme hoe die vis beklei, dus, of hy nou een van die kleintjes of die groot is, dit is allemaal je waar. Een klein beetje beter vis is nou nog geen een Elsie's mondering nie. Maar het lijkt al naar vis. Die ene ding is zeker, baie mense wonder oor die rivier, maar hierdie rivier is nog baie lewendig. Hier is nog baie vis vir die mense. En hierdie visse is ontzettend goeie conditie. Lekke stokkie visse. Jo, dan maar al die hoeke. Hy lyk so by die 9 kilo's. Makkelijk. Met hierdie visse kan ons op Elsie se plek pad. As ek en Barend om alleen weer. Dit is regtig mooi gesonde kaaps, lekker pense, weet jy wat skoon, kan sien die rivier is skoon. Ons sit die vis terug. So vinnig as moontlik, daar is geen rede vir ons om die vis in die net te sit, dood te maak vir geen rede nie. Ons sit die vis terug. As jylle hier so kom, en ek sê altyd, volgende keer as jy kom, is hy net groter. Sit die vis terug vir die toekomst. Elke keer as jy kom, weet jy wat, die groot is wat jy gevang het. Neem een mooie foto, sit hom terug. Volgende keer is hy groter. We'll be right back.
vijf soos die kaas al in my dam. Ik voel van een rechte vis. Sien, ons begin een bykie son te kry. So, visies raak nou warm, ek raak nou bykie warmer. En, sien of hierdie vis wat ek hier aan het, laat Elsie sy stoelkie bykie warm word. Want Elsie is nou al so van 9 uur vanoggend af in die wenners sirkel. Maar die dag is nog baie lang. Hier wat, die vuur is mooi, baie my naai sinte. As die sonnetjie deurkom, man, voel alles beter. Het is nie een groot vis nie, maar een vijf verskrikkelijk. Ek vang hulle met die coconut, wat net twee van die blikkie highline milies, coconut milies. Sit coconut boor dit, die boldip. En dan gooi hulle en ek bly heel te die vis hier so vang. Nou nog een van die grootte gehak nie. Hulle is bietjie moeilik, maar die tonne vis. Die 13 voet, hier ek stel haar, prototype, recht allemaal oor die stok, oor die kleer, afwerking, die lichtheid van die stok, die energie van die stok, recht al moeite gedoen, met die technologie wat in die stokke gaan. En, wat ek gedoen het is, net bly op die coconut pitte, die coconut oor die bol, net uit die selfde kol gegooi, so, elke keer dan bly daar bykie voer achter, en dis waar die vis van kom eet. Ik voel nog een beter karp, hy bly sterk van die eerste keer wat hy die aas opgetel het. Hierdie stok hanteer het rechtig goed. Ek hing al met 5 pond haai abrasion, die gele. Die rede hoekom ek die gele hing al, want ek merk my lyn met 'n koukie. Om te sien die afstande wat ek gooi. So weet ek, ek gooi elke keer min of meer op dieselfde plek. Wat Barend een Superman kaas gemaakt. Om op pap gooi, heeltyd sikke 3, 4, 5 kilogram karpse kan vang. Dis, jy sien wat, hulle sterk van die eerste optel af, die stok optel, weet jy dadelijk het een betere vis aan. Om op pap gooi dat ek kan vang is. En hy kouke na het bolde werk, he. Ons sal hieruit sien. Wat is hy? Ons zit hem terug. Ek is nou weer vast. Hierdie stok, wat ek hy slang hengel, hulle het bietjie stil geraak op die chop chop, toe gooi ek die banana paste by, die mat en hy loop soos een stroop, hy sal weer, hy is nou nie die grootste van die grootste nie, maar hy is seker so 5-6 kilo, maar ek is nog steeds voor. Dan is hy nog eniekie, dan kan ek sê hy daai banana paste sal my slang, die mat. Nog een mooi vis, hierdie goed spook, verskrikkelijk in hierdie rivier en ja, dit is wat het so lekker maak. Kom, sit hom terug.
julle, ek en die Allah kom van ons jong daaf saam, ons het in koppies groot geword. Dat was een goede tijd van ons laarskool lewe geweest, dat ons langs mekaar gebleid in die straat. En als nou een ding is wat ons in gemeenheid van dat ons gebore is, seker is het visvang. Dat is bitter min goed dat ons so na in die hart lê, soos om een stuk pap in die water te gooi. Ek weet, Elsie het saam met sy pa groot geword, van kleins af, naweek in, naweek uit gaan visvang. My pa self, as hy die lang vakanties gekom het in December, was ons vir 'n maand dam toe. So ons hele hart om visvang, dit is al wat ons wil doen, dit is wat in ons hart is, ons het geen ander belangstelling is nie. En die geleentheid wat ons gekry het, hulle om in die masterseries betrokke te word, is iets wat ons, kan maar sê, ons hele lewe lang tot nou toe gewag het. So dit wat ons in hierdie produkte ingesit het, waar ons saam met Loukie werk, behalwe dat ons deur die jare agtergekom het wat werk baie goed, het ons hierdie goed regtig gemaak met passie, en vir die hengelaars gemaak dat dit kan werk. So ja, wat ek vir julle allemaal wil sê, soos ek en julle allemaal altyd sê, visvang is ons alles, en na skool het ons besluit, wel ons nou maar eers weer begin werk, en toe ons in die werk instap en ons begin een geldjie maak, het ons besluit, weet jy wat, kom ons begin kompeterend hengel. Ek het seker so 6 jaar terug begin kompeterend hengel, en ek het een dag vir Ella gesê, of hy het by my gekom te sê, weet jy wat, dit lyk verskriklik lekker, ek gaan dit ook 'n go gee. En so het ons saam begin, en as jy regtig 'n passie het vir hengel, en jy het 'n groot liefde in jou hart vir dit, glo ek jy kom baie vinnig bo uit. En ek sal sê in die laaste 3 jaar het ek en Ella regtig bo gemiddeld presteer. Ella is hierdie jaar weer in die Protea span, ek sien die Saf of A span, maar intussentyd het ons die wêreldkampioenskap gewen. Ella was met sy span van Namibia tweede. Hy 2 jaar terug in Hardtap het hy die Region 5 Tour gewen. So wat ons eintlik wil sê, die prestasie wat ons bereik het, behalwe dat dit regtig genade van bo af is, is dit wat 'n mens insit. So ja, ons harte 100% agter visvang. Ons doen dit met oorgawe om vir julle te wys wat vir ons werk. Weet julle, dit is vir my lekker. Dit is 'n voorreg om elke keer 'n DVD te kom maak en met die mense te praat om met jou vriende langs die dam te wees. So ja, Ella. Ja nee, vir my is dit ook 'n groot voorreg om met saam jou beste pel te doen. Ja, ons was goeie vriende, ons is nog steeds goeie vriende. En ja, dit sal vir altyd seker so bly. Weet, ons het saam skool toe geloop en dan Vrydag op pad skool toe dan loop ons om die blok en dan gooi ons ons tasse oor die muur en dan gryp ons 'n visstok en dan gat ons. En ja, tweede is ons weer by die huis en maak of ons van die skool afkom. Dit is hoe ons groot geword het en ja, ons is regtig net geseend om sulke prestasies te kan lewer. Nou weet jy, al jy sit en so ding en praat ons gelyk het baie keer het my pa of jou pa ons gaan aflaai as ons blok en ek saam in tyd en dan ek moet sê, as dit nie vir visvang was, weet ek nie wat sou ek anders te gedoen het, want ek het matriek op maar net klaar gemaak as gevolg van visvang. So ja, Jelle was 'n jaar voor my klaar met skool en as hy so gaan visvang toe ek in matriek is, dan bel hy my en dan sê jy Baron, die vis byt, dan moet ek maar 'n plan maak. Ek het 'n ander vriend gehad ou Deacon, hy het 'n kar gehad in matriek, string ons in die kar, ons gaan keir ons vir Elsie. So ja, ons lewe het regtig goed uitgedraai om in die hengelbedryf op te eindig. Teken, ek is nie 'n dagspuit nie, daar is bitter min mense wat elke oggend van hulle lewe kan opstaan en sê, ek staan met oorgawe op. En ek kan elke oggend sê, vir die laaste 3 jaar staan ek in die oggende op met 'n lied in my hart, want ek weet wat ook al ek vandag gaan doen. Alles sit nou net om na visstokke te gaan kyk by die warehouse of die kliënte te gaan sien in die hengelwinkels of selfs om bietjie promosiewerk te gaan doen op ons goed. Dis regtig 'n voorreg om dit te kan doen. Dit bly 'n voorreg. Ja, kyk, as jy vra het, weet julle hoe, vir my is dit baie lekker om julle te antwoord op Facebook. Vra julle vra. Ja, dit is vir my, ek geniet dit verskriklik. En Ella sit nou hierso, nou kyk ek vir Loukie daar in die agtergrond. Een van die ouens se stokkie daar geloop, ek dink is Ella se. Ek het 'n bietjie tyd daar op ons visstokke. Maar ek en Ella wil bietjie konsentrate praat met julle. Ons het regtig ons hart in hierdie konsentrate ingesit. Dis vir my 'n voorreg weer eens om te sê ek is deel van die masterseries. Maar ek wil spesifiek nou praat oor goed wat vir ons in die rivier werk. Ek en die Alsie het die laaste tyd in die Valrivier, ek sê die laaste 2 maande, 'n bietjie moeite ingesit in die oorde, in die omtrek. Ons is vandag hier by Riverview Lodge. Maar iets wat regtig vir my baie, baie goed werk, en dit kom af van die spesie kant af wat Loukie geontwikkel het, is die coconut. Dit het 'n baie hoë proteïenwaarde in, wat definitief die groter visse gaan trek. So as jy 'n langer sessie doen, ek sal self hierdie coconut by my voer ingooi.
maar hy werk baie goed net so op die voerbol ook. En een ding wat allemaal nou al weet vir die laatste jaar waarmee ek en Elsie baie goeders doen, of goed doen, ek sal met in die rivier vang, ek sal met het kompeterend engel, wel ons doen in elk geval, kompeterend, 95% van die kere is peri-peri my basis op my voerbol. En dan, iets waarvoor ek baie lief is, julle sal sien hier die helder geel is die garlic paste. Is een baie sterk garlic met amandel in. Vooral hierdie tyd van die jaar as hierdie kouer daar kom, is die sterker gere definitief een moed in die rivier. Want die visse is definitief, kyk ons het vandag baie goed te doen, want ons is een bietjie kom pre-feed. Maar as jy net vir een dag gaan, moet jy bietjie sterker gere op jou voerbol sit. Die stroom van die rivier druk altyd. So die sterker gere gaan net baie makkeliker in die kolom van die water skuif en die vis lok na jou aas toe. Ella het baie goed gedoen vandag met sy goedjies, ek gaan julle nou vertel. Maar iets wat ons baie geniet, was ons nieuwe sagte flout. Baie moeite daaraan gedoen, julle kan hom, as julle hom gekoop het, maak hom oop, is regtig 'n baie sterk reuk. Is die duivelsdrek, hier is die banana. Ek het vandag baie goed gedoen met die garlic oesers. Maar ja, ek is happy, ek het baie vis gevang vandag. Nou nie so groot is soos die LC nie, maar weet julle wat, elke liewe keer as daai katrol trek, dan maak het my hart bly en dis waarvoor ek lewe. Ella, sê 'n bietjie vir mense, wat het jy gebruik? Ja, ek het begin, een stok het ek slang, dis 'n soet spirit van die Highland reeks. Hoe kan ek sê, ek het hom gebruik, en hoe kan ek sê, en dan die chop chop. Die twee, ek hou daarvan om 'n sterk geer en 'n vrugte weet by te sit, ja. En dan, ja. Ek het baie keer lekker om te kombineer met goeder, as ons kompeterende engel kombineer ons altyd. Ek het vandag nou maar net hierdie twee gevat, my voerbol vol gemaakt, dat hy sterker water, hy sterker concentraat reek in die water afskuif. Elsie het combinaties gooi en ek moet sê, hy het rarig een paar rarige mooie visse gevang hier by om white tail. So ja, hierdie slang en chop chop het rarig baie goed vir hom gewerk. Ek sal sê, al hierdie tyd van jaar, ons kom weer terug na die koue toe, die waterse temperatuur het geval, spirits het definitief, ons weet self in die kompeterende, weet as jy paint in Kiana hengel, ek vang vir die laaste jaar met slang, en dit is definitief, hy spirits reek, trek net eenvoudig een groter vis in die koue water. Om jy verseker, en ek het om bly gooi, chop chop en slang, en toe het hy begin bykie stille raak, die bytempoot bykie langer begin vat, toe sit ek bykie van hierdie nieuwe banana paste by. Jy sal sien, hy is lekker dik, so met bolse, dan kan jy hom lekker smeer. Ja, en nou kan ek sê, en dadelijk, toe sit ek weer in die vis, en my ander stok, yes, kyk, dit is nou waar, ja, hy het vir my die meeste vis gegee, is hierdie fireball, hy het baie cinnamon in, en curry, weet, soos, as ou, toe ou kind was, ek kom al met curry van dat ek, weet, kan onthou, weet, curry breinbrood gemaakt, en, ja, ons het een curry hier in, so, dit is ook om ek so baie van hom hou, so, weet, om net in te val, wat Elsie sê, weet, ons ouders het met breinbrood en curry gevang as kind, en dit is een reek wat nog altyd gewerk het, so, dit is ook om ons besluit het, ons gaan een lekker sterk curry uitbring vir julle, want, dier jare is dit maar bewys, dat hy werk, so, hoekom moet jy weg beweeg van goed wat werk op, gaan maak hom oop ruik, waar we vir hierdie fireball het ons die curry ook, gaan maak hom oop ruik, maar fireball, een van sy bestanddele is curry. Dit is moeilik om vir julle te sê, want ons sit nou, julle kan nie ruik hier, maar as julle in die winkel kom, draai ruik propie af, ruik hom, dan sal julle precies weet waarvan ons praat. Ja, die ander ene wat ek by hom gehengel het, is die strawberry jam. Kijk, strawberry kom al, is van wat ek kan onthou, saam as kind. Dit is omtrent die eerste dip wat jy gekry het, was strawberry, en ja, en ek, soos ek weer sê, ek hou van een sterk en een soet geer of een vrugte by, en ja, dit is maar my combinatie wat vir my gewerk het, en dan kyk, hierdie flouts van ons, hierdie banana en die duivelsdrek, dit is wat vir my gewerk het nie. Hierdie goed is so sterk gegeer, as jy in die winkel kom, jy kan, as jy hom reik dier die pakkie, of dier die houwer, jy sal hom reik, ek kan jou dit waarborg. So ja, hier is absoluut baie moeite in hierdie product ingesit, baie harde werk. Ja, en weet, hulle sê altyd, harde werk word beloon. The proof is in the pudding. En ook, soos Loutie vanoggend vir julle genoem het, ons het die reeks baie kleiner gemaakt in die Master Series, want dit is nie nodig om met 50 dip dam te gaan. In die kompeterende wereld weet ons ook, elke net sy ginseling waarmee vang. Ek en die Elsie sal op een SA saam mengel gebruik, ons nie eers die een wat die ander een gebruik, want
Ek het so geloof aan wat ek gebruik en hy het geloof aan wat hy gebruik. So, in die reeks wat ons het, kan jy vir jou 20 dips in mekaar sit en jy kan soveel selfvertrouwe in die dips kry, dat jy, maak jy saak in wat se dam jy gaan vang. Jy sal definitief sukses hê met dit. Ja. So ja, dit is ons eerste, of dit is ons derde Highline DVD, maar ons eerste DVD wat ons ek met ons eie goed kan hengel, die Master Series, Alan, ek geloof my hart, ja. Enige ou kan hierdie ding gaan koop, dam toe gaan, ons het vandag gewys, dit werk, en ek geloof my hart, gaan nog baie visse vang in Suid-Afrika. Ja nee, kijk, verseker, kwaliteit concentrate, wat gebruik word om hierdie dips te maak, dit is nie net, dit, mense denk altyd, weet jy, gooi stroop en wat, en daar vang die vis, weet hierdie goed is getoets en, ja, prachtige daar is het nou. En daar is een lang toetstijdperk gewees, mense denk nie, ons denk nie hierdie goed uit ons kop uit en sit dit in die raak nie. Dit is goed wat vis vang, en dit is, jy betaal so baie geld om by die dam uit te kom, weet, dit is brandstof, dit is jou verblijf, slijtasie op jou kar en alles, so, ek spandeer eerder een geldkie op die regte goeders en weet as ek by die rivier kom of by die dam kom, dat ek een baie goeie kans het tot sukses. Maar ja, so bykie weg van die rivier en al Ella, Shimano het gekom, dit is, dat was eindelijk een groot antwoord, ek en Ella het een ruk terug met 14 voete gehengel, maar was een baie zwaar stok geweest. Want jy krijg daar in competerende hengel wat jy rarig ver afstanden moet hengel, en ek praat van 150 meter plus, en daar kom een tyd van jaar, September, Oktober, November, wat ek in die Alsie baie lief is om bawers te hengel, dan moet jy nog verder hengel, want mense vraag hoekom, op Facebook het al nou dag gevraag, hoekom hengel ons so ver? Weet, as daar 150 mense op die oever is met die Pramania Classic, is die druk so hoog op water, of op die water, op die oever, vooral as jy bykie vlakker oevers hengel, dat die vis skuif net eenvoudig dieper in die dam, en dis nie dat hulle nie eet nie, daar is net eenvoudig nie visboer in nie, so, dan sal net een manier jy moet by die vis uitkom. Hulle het gekom met 'n 3 stuk stok, dis die nieuwe XDR Aero 14 voet stok. Ons het hulle, toe ons by Shimano begin werk, het ons hulle gevra, weet hulle wat, asseblief, ontwikkel vir ons een stok wat ekstreem afstande kan gooi. Toe het hulle vir ons die toetsproduk of die eerste sample deurgestuur, so, seker so 3 maande terug, so die stok getoets, by die dam gaan gooi, daarin gooi, ontsettend ver. En julle sal dadelijk die nieuwe tegnologie in die stok voel as julle hom optel in die winkel, want hierdie stok is rarig baie lig. Dis 'n 14 voet, hy kan groot gewigte gooi, en wat lekker is van die visstok, hy maak jy nie moeg nie, so jy kan nog steeds met 'n reed fly op 140-150 hengel, en nog steeds nie hoekpools kry nie, want die stok is toch steeds, in die laaste kwart, is hy nog steeds parabolies, so laat as jy vis fight met 'n klein hoekie, laat jy nie somme hoekpools het nie. LC is bekend, hy het nou op die nationale proewe wat laas week was, het hy die verste gegooi van 195 meter. En dis baie keer wat LC in 'n ander bracket sit as dit kom by competerende hengel, want as jy met 13 en 12 hengel, of baie mense het net 12, en die vis sit op die spesifieke dag op 150 meter, en jy kan nie daar kom, jy kan nie teen die ouens competeer waar hy gooi nie. So, dis maar soos gewere, dan moet jy maar aanpas met 'n telescoop en 'n geweer kry wat op die afstande kan skiet, want anders te het jy nie een kans nie. So ek sal rarig sê vir die manne wat hulle game wil up, krijg jy een stok waar hy kan gooi, want daar gaan daar kom. As jy nie daar gaan uitkom, het jy probleme. Ja, ek, jy het al met hierdie XDR 14 gegooi, wat is jou mening oor die stok? Nee, kyk, is een lekker, die groeiding van een visstok, hy moet gemaklik wees in jou hande, dit help nie, jy het een stok wat zwaar is, ja. En hy is ongemaklik nie, weet, hierdie stok, hy is lang en hy is gemaklik om hierdie vis te vang, so, ja, nee, wat ek dink is een uitstekende product wat ons hier by mekaar gesit het, dit wat ek nou gesê het, terwyl ek aan een vis gespeel het, jylle eerste wil, jy soek een parabolische in jou visstok, jy soek een lichte stok, jy soek een stok wat die werk kan doen, en dan nog een ding is, jy soek, die prijs moet reg wees, en hierdie stok is een prijs gaan reg wees. Een ding van Shimano, ons hoef niks te sê oor Shimano, Shimano praat vir homself. Shimano sit soveel, kan ek sê, tyd en effort in, en hulle is so trots oor die product wat hulle maak, dat Shimano, julle weet allemaal weet op die Stellas, XDR's, dis katrolle wat die leeftijd is. Ons is ook die enigste mense wat jou katrolle kan dienst, dis as gevolg omdat hierdie mense trots is op wat hulle bouw. So hulle het nie hierdie stok net by mekaar gaan sit omdat ons hulle gevraad sit. Hulle het dit gedoen omdat ons gevraad bouw van ons 14. Maar hierdie ding kom in die fabriek uit 100% reg om ekstreem afstande te gooi. Dit is nie een quick fix wat hulle gemaakt het nie. Dit het ons 6 maanden gevat nadat ons hulle gevraad vir die ontwikkeling van hierdie stok.
en ek kan nie wag, daar is nou net 2 in die land, ek vang op die oomblik met al 2, maar ek kan nie wag, laat hierdie stokke in die marking gaan nie. Dit gaan nog omtrent 'n paar maande vat, hulle het gesê die eerste batch wat inkom sal eers einde Augustus, September wees, maar kyk regtig uit vir hierdie stokke. Vra die winkel, soos ek nou gesê, dis 'n 3 stuk stok, so hy vervoer maklik. Die is nie, en weet, almal weet in die ou dae het hulle maar daai lang papstokke gevang wat jy bo op die dak moet vasmaak. Die tegnologie het so geword dat 'n uittrekstok baie sterker is op die joints as wat 'n solid stok ooit is. So ek sê, kyk die proof is in the pudding, gaan voel hom. Al koop jy net eers een, gaan dam toe gaan gooi daai ding. Jy sal regtig verbaas wees. Jy sal 'n resultaat kry. 'n Resultaat kry oor die afstand. Jy gooi net eenvoudig baie verder met 'n 14 voet stok. En omdat hy ontwikkel is om verder te gooi, sal jy dit agterkom. Ja, en dan ook, ek vang met die 13 en die 12 voet Aero XDR. Kyk, man, gemakkelijk. Daar is eintlik, hulle sê, jy moet nie sê, een visstok is lekker nie, maar dit is absoluut te feest om met die ding vis te vang. Barend jy die 10 voet? Ja. Kijk, die 10 voet is maar een 10 voet. Hy is gemakkelijk om te hengel tot op 90 meter. Maar die ding is, hy is super lig. En ons het so 2 jaar terug SA's gehad by AFV, dat jy elke keer 70, 80, 90 vis moet vang op bloem of op die oomblik is die weespan uit daar gehengel, dit was 100 plus vis een dag. So, om 2 stokke mee te hengel op 'n naby afstand, moet jy so lig as moontlik mee wegkom, en wat nog steeds een vis kan beklei, hy moet reg wees om groot balle te kan gooi, so dat die stok, die blank van Shimano is so van aard, dit is een baie sterker blank as die ander stokke. So ek kan van een klein bolletjie na, allemaal weet my al van kompeterende hengel, ek het een spring wat lyk soos een coil spring in die oggende voer. So die stok is gemaakt om alles te kan hanteer, en nog steeds is hy baie sag, baie lig, om 'n baie hoë tempo te handhaaf, as dit moet. Want jy kan vir jouself inding, as jy in 8 ure 100 vis vang, dan sit 'n gemiddeld van omtrent 3 minute per vis. As jy met swaar stokke gaan vang, is jou rug af, en die wedstryde word gewoonlik gewen in die laaste uur, want dit is wanneer jy regtig 'n ordentlike voerkol voor jou het, en wanneer die tempo hoog optel, so jy moet jouself deur die dag, of kan ek sê, met 'n ligte stok en 'n ligte katrolletjie, die nuwe Aero 4000 katrolletjies het ook nou uitgekom, ons sal 'n bietjie bemarking doen oor hulle, so as jy 'n ligte setup het, is jy definitief reg. Ek het al kompetities vang een keer by Leeuwplaas, toe vang ek 80 vir 27,5 kilo's, en die ou wat tweede in my zone is, het 80 vir 27,2 kilo's gevang. Baie mense besef nie, allemaal is goed, deesdae weet hulle, dat is nie regtig meer 'n grens tussen kompeterende ouens nie, allemaal is goed. So jy moet iets vir jou kry in jou arsenaal wat jou bietjie vinniger gaan maak, want gramme kan op 'n einde van die dag 'n verskil maak. So as jy in die laaste uur vir jouself bietjie tyd kon gespaar deur 'n ligter stok te hengel, en 'n ligte katrolletjie, gaan dit jou daai bietjie meer spoed gee in daai laaste uur om jouself weer te trek vir daai kompetisie. Ja nee, ek gaan jou net die HG op die ou langs jou. Maar ja, kyk hierdie 14. Kom maar weer terug na hom toe. Kyk, is 'n beast. Ek sê nou vir julle ek gaan vir jou die vis gee daar waar jy wil. Daar waar jy wil kom, gaan jy kom. So kyk uit vir hom. Sien hulle land die water. As hy, einde van ons DVD, dankie dat jy dit met ons gedeel het. Weet jy wat, ons het een fantastische dag gehad hier by die Vaarivier by Whitey, nee, Riverview Lodge, Google dit. Kyk hier vis op die foto's, is regtig. Ons kon vandag nog nie een van die monsters haak wat hier rondsom. Hulle het een 7.6 gevang wat ek denk een fantastische groot vis op pap is. Hulle geluk met die wen. Okay, ja, okay, ek en Barend gaan vir my IOU uitskryf. Nee, wat is 'n kwaliteit product, en ons wys vir die kwaliteit producte, nee, kwaliteit concentrate, aas aanbiedings, reeks en tricks en elke ding, tackle tactics en tips, en dis wat die ou heeltyd voor is, net om te bly dink en vis te vang. Dankie vir julle vir die dag, Barend, van jou kant af. Dankie. Van jou kant af. Ja, ek wil julle eers en sê, voordat ons nou heeltemaal klaar maak, ek, Elsie en Loukie ran die Konflex Kaap Facebook page. So gaan op Facebook, druk die link in, of gaan na search toe, druk Konflex Kaap essay, gaan soek ons. As julle enig iets wil weet van die Master series, van die Highline series, oor die Monster Mix, vra ons. Ek en Elsie is kompeterende hengelaars, ons hou van oeverhengel, ons probeer so 'n bietjie van menging tussen papgooi en spesies as ons in die rivier kom. Maar sou julle enige vraag het oor spesies, vra dit. Ek sal terugkom na julle toe nadat ek met Loukie gepraat het en julle antwoord. So voel vry, vra ons vraag.
Want weet julle wat, op enig van die dag wil ons ook net hê, julle moet rivier toe kom soos wat ons dit vandag geniet het. As julle visvang is ons ook gelukkig en stuur asseblief julle foto's vir ons. Dirk sê dieselfde tyd dat ons hierso is, het hy by Buffelspoort Dam weer van daai monsters vang. So ek hoop Dirk het een van daai visse gekry en is deel van die program. So kyk uit vir dit. Elsie van jou kant af. Ja, kwaliteit, konsentrate, kwaliteit gery. Ek dink dit het 'n baie belangrike rol in alledaagse hengel. So ja. Hy step up stokke. 1 Augustus beskikbaar. So van Augustus af, ons het lank gewag vir die stokke, ons het hard gewerk en hulle kyk uit vir hulle. As julle sukkel om die stokke in die hande kry Augustus, gee ons 'n lei of gee net vir ons 'n Facebook wat is Conoflex Kaap SA. Ja, so. As hy kyk ons daar. Dankie julle, lekker dag. Ons lekker hier so by Buffelspoort. Maak 'n bietjie film hier so. Loukie en Barend en Elsie vang al by die Vaalrivier. Ek hoop maar dit gaan goed daarso saam met hulle. Ek en my boeties hier so, ons 'n bietjie familietyd. Ek 'n familie naweek. Vang 'n bietjie spesie, 'n paar nuwe speelgoed wat ons uittoets. Die nuwe Shimano Tribal TX2, die Kirkie DC. Bevoorreg om die eerste een te wees in die land wat dit waarmee om dit te kan hengel. Nou my eerste byt gekry. Gaan gou uitgaan met die boot. Hier's 'n dik bank watergras hier voor ons. So ek gaan nie die vis daaroor kan kry nie. Gaan gou met die boot net vanaand hierdie vis gaan land. Die eerste rang van die oggend gekry. Ek het daai Kent Cape Food Miskien Tiger Nuts. Gaan vir julle wys wat ek gedoen het daarso. Ek het 'n botteltjie chop chop gevat in die Master series. Ek het dit daar ingegooi en hom gesout oor nag. Ek het 3 tigers op 'n heer gesit, ek het hom uitgevat, ek het hom redelik ver gehengel, seker so 500 meter op die ander kant te bank. Eerste rand gekry nou vanoggend. Is maar water is maar reg baie koud en is reg koud langs die water. Kom, wat jy nou lyk hierdie visie. Dis my kans hier. Mannetjie, lekker lank. Eerste keer wat ek by Buffels hengel. Boetie gesê, kom, kuier vir my. Gaan hengel ons bietjie hierso by Buffels. Dit is sy, natuurlik sy tuisdam hierdie. So, weet jy wat Hans, ek's 1-0 voor hom, maat. Ons weer gegaan hierdie ouetjie, bring vir my daai sling. Het is niet baie groot nie, maar in hierdie kondisies is hy definitief welkom. Wat denk jy hoeveel weeg hy? 9 kilo's. Amper 10 kilo's, 9.8. Hey, mooi vis. Dat is die beste deel van alles. Ik zie hem terug op die water.
prachtig het was. Ik kreeg nog een om die lijn. Dus ek gaan julle gou 'n bietjie deur die tackle vat in die aas en die voorbereiding van die aas wat ek gebruik hier by buffels. Eerste keer wat ek hier so hengel, moet ek sê kom hengel bietjie familietyd saam met my familie hierso. Bietjie hengel. Ek gaan gou deur die tackle gaan. Ek is bevoorreg om die nuwe Tribal TX2's te kan vis hierdie naweek. Dis die kirk edisie. Kon mooi kirk, hy so die kosmeties lyk baie mooi. Dit is TX2, ons bring hom in 'n 12 voet 3.25 pond. Ons nie 'n 3.5 nie, is net 'n 3.25, net in die 12 voet. Dis baie sagte stokkie. Speel die vis lekker mooi. Die katrolle wat ek het is die nuwe Buitelander LC, die big pits wat almal hulle ken, die 14000 XTB's. Het hom gelaai met 30 pond Power Pro. Ongelooflik sterk breed hierdie. Ek het 708 meter op hulle gesit, op elke katrol, so ek kan die distansie gaan, so by hierdie dam vang ek regtig aan die oorkant van die dam. Op my voer, dis belangrik, vars voer is altyd belangrik, jou voorbereiding van jou voer is belangrik, so my hoekase gebruik ek die Skeen Tigers, ek het die plein ene gevat, en ek het die Chop Chop in die Master series gevat, en ek hulle daarin gesit, wat hulle souk. Ek sit so 3 Tigers op 'n herg, en jy nou wys hoe lyk die reek wat ek gebruik het. So, die voer wat ek aangemaak het is die Monster Mix in ons canned food. Hy het alles in, so hy slaag gemeng. Hy het maples en hy het mielies en hy het hempsaad, hy het tiger nuts, hy het alles. En had ek die crust hemp ook, die crust tigers ook ingesit, die chop tigers onder die canned food. Die chili hemp het ek ingesit en ek het peanuts ingesit. So as julle kan sien, ek sal vir julle wys, so lyk hy voer. Deurgewerk en ek werk hom saam met my grondvoer in. So ek maak 'n lekker paste, ek sit hom al uit, ek voer oor my reek wat ek neersit en het trek definitief die visse in. Die reek wat ek gebruik het, gaan ek vir julle wys. Dit is die crankhoek van die Conneflex wat ek op het en dan met die Kalfspirit se kombi stif. Die kombi stif is, jy maak hom warm oor die ketel en dan word hy styf. Ek haal net 'n stukkie van die coating af wat hy kan beweeg hier, wat julle kan sien daarso. En dit is die reek wat ek gebruik het. Dit was een vis van 10 kilo's.